Het is een heerlijke zomersochtend en ons is op die langpad door ons prachtige land. Ik en Amore Becker, bekende radioomroeper en schrijver, is op pad naar Ceres toe. Ceres was nog altijd een van mijn gunsteling plekken, want ik het als kind heel wat hier naartoe gekomen voor vakanties. Daar is altijd iets speciaals om een nieuwe plek te gaan verkennen en ik kan niet wachten. Nie. Ons nader naar die dorp en den vertrek af. Mooi, hè? Ja, is prachtig. Wat Ceres so uniek maak, is die feit dat dit word omring deur vier passe. Jy kry die Mitchellspas, die Tronspas, die Geidobergpas en dan die Swaarmoedpas. So met ander woorde, dit lê in 'n holte. Ek het weer gelees dat dit een van die mooiste dorpies in ons land is. Ja, 'n mens kan sien hoekom, né? Ja. Maar kom ons gaan kyk. Kom ons gaan. Ek en Amore het deeglik navorsing gedoen oor Ceres en ons weet presies wat ons vandag gaan doen. Ons rij in die hoofdstraat af en niet veel het verander nie. Ek bedoel, die plek is nog niet zo mooi en wordt goed opgepast. Ceres is redelijk bezig, maar het is nog maar een klein dorpje. Hij heeft niet twee robotten. Op linkerkant is die politiestasie. Kijk een mooie kerk. Mooie kerk, ja. Die straten is boomrijk en dit is iets waarvan ik baie hou. Hier rijden ons nou in die woonbuurte in. Wat mij beïndruk van die woonbuurt is die skoon paaie. Jy sien nergens rommel gestrooi nie. En hoe mense tuin maak. Hulle is trots op hulle tuine. En jy kan sommer sien, dis vrugbare grond. Ek kan nie genoeg kry van hierdie pragtige bome nie. Ja, man. Aan die een kant van die dorp is die woonbuurt waardeur ons nou net gery het. Aan die andere kant is Rooikamp, wat eindelijk soos nog een voorstad van die dorp is. Wat lekker is om te zien is dat die township deel is van die dorp. Hij is niet ver uit die dorp uit nie. Omdat Rooikamp so geïntegreerd is met die dorp, is Ceres se hoofstraat ook hier die buurtse sakegebied. Ek en Amore besluit om die motor by die groot wit kerk in Vosstraat te parkeer en die dorp te voet aan te pak. Die kerkse musiekpaneel is indrukwekkend en dra 'n boodskap van uitnodiging. Dit is waar ons dag begin. Wat 'n lieflike oggend. Ons groet en ons elkeen gaan sy eie rigting. Ceres is klein genoeg zodat jij oral te voet kan komen. Mijn eerste afspraak is Jan Smit. Hij gaat mij een geheime recept wijzen. Mooi dinder. Hallo Johan, uiteindelijk. Welkom in Ceres. Jan, wat het ons hier zo? Right, ons het ons opgekapte eie, red peppers, green pepper, yellow peppers. Dan eet je jou mayonaise. Currypoeier, appelkoeskonfyt, bietjie botter. Ons het dus hoenderroomsop, klaargekookte hoender, 'n klein bietjie water, 1/2 liter melk en 6 eiers. Sit net ons bietjie botter in, sodat dit nie vasbrand nie. Ja. Dit is 'n ou resep wat my ma jare terug begin gebruik het. Ja. En ek het hom net 'n klein bietjie verander met 'n bietjie extra spices. En jou liefde vir kook? Waar kom dit vandaan? Ag, ek het maar net in die laaste 15 jaar maak ek hier kos in die huis. So, ek is nie 'n gekwalifiseerde chef nie. Ek hou net van kos maak. Nou, ons gaan nou kan ons begin om die hele peper in te sit. Hy kan hom baie baie lekker smaak. En hy gaan lekker ruik ook nou. So hy kan net so 3/4 kan jy om sy tuin. Hy hoef nie heeltemal gaar te kom nie. En dan kan jy vir my so lank die currypoeier aangee. Almal kan hulle eie, jy weet, sterkte hierso bepaal. En dit is wat het lekker maak, want jy kan lekker speel met hom. Dit lyk heel eenvoudig.
Ja, ach nee, dat is niks. Ik bedoel, die moeilijkste werk is om je hoender te vangen. En als je dit eerst eet, is het maar net om je hoender te koken en om schoon te maken. We gaan nu die mayonaise samen met die soppoeier en die appelkoerskofijt gaan dus net op klits. Dat is net een lekker wie het mix maak van hom. So, je vat een kopje mayonaise. Dan je kan zo 4 groot soplepels appelkoerskofijt. En dan cream of chicken soppoeier. Net om hem lekker op te whisk. Hij is goed zo. Ja, hij is recht. Dan kan ons net een beetje zout en peper nou opklet samen met die melk en die eiers. En gaan ons hem ingooi hier zo. Dinner kan je gewoon alsjeblieft met die whisk weer aangaan. Dat is baie dankie. Dat is net lekker op mix hier zo. Ons kussel net gewoon lekker op. Right, nou gaan ek die hoender kan ons nou in hierdie bak sit. Gooi hem daarin. Lekker vars gekookte plaashoender. Dan gaan ons die green peppers en die curry mix gaan ons net meng saam met die hoender gegaan. Jy hoef hom ook nie verskriklik in te mix nie. Maar die vark kan ons hom net 'n bietjie net so inwerk. Ek sê jy vir my gou daai appelkoerskofyt mengseltjie kan aangee. Dan meng je hem daarin. Hij ruikt baie lekker. Shit, het lijkt baie lekker. Right, nou is het een kwestie van om jouw melk en eiers met een beetje zout en een beetje peper op te gooien. Dan onken. Zo 45 minuten max. En hij is recht. Moet ons nou 45 minuten wachten? Ongelukkig, maar ik heb het voor jou reeds in een klaargebak. Ek is bly ek hoef nie 45 minute te wag nie. As hy klaar is, gaan hy so lyk. Nice, kan ons eet. Enige tyd. Asai. Okay, enjoy. Ja. Ek hoop jy hou van hom. Lekker. En dis daai mayonnaise mengsel wat dit so uniek maak. Jan, uitstekend. Dit was nou iets anders, want dan net, Johan se geheime verbote resep is beskikbaar op ons Facebookblad. Gaan kry dit en geniet dit. Met die smaak van 'n heerlike verbote in my mond, vat ek die pad. Wat lekker is, oral in die dorp kry jy so 'n blad met inligting oor die omgewing en ek sien nou die mooiste name hier. Daar's die Katbakkiespas, die Blinkbergpas en die Lakenvlietdam. En vir die toerus is hier dan 'n plan hier agter hoe jy kan loop om by die plekke uit te kom. As ek in 'n nuwe dorp inkom, wil ek so gou as moontlik alles weet van daai dorp. Nou ek het gelees van die Togreiers Museum, so ek gaan sommer nou daar 'n draai maak. Die Togreiers Museum is in die middel van die dorp. Nie moeilik om te kry nie. Ek stap by die museum in en ek hoor 'n geroesemoes van kinderstemme. Ek het afgespreek om Berdien Loupsheer by die museum te kry en sy kom Stella self voor. Lyk interessant, maar wat soek die kinders hier? Man, ons is nou net van plan om te begin met 'n amazing reis, so ek wil gou-gou met hulle dit doen en as ons klaar is kan ons gou gesels. Asseblief. Dit is vir my wonderlik om soveel kinders in 'n museum te sien en hulle lyk nogals opgewonde. Môre. Goeiemôre, juffrou. Julle is hier vanoggend om 'n amazing reis te doen. Elke groep kry 'n bord en in elke vertrek is daar 'n paar vrae. En dan soek julle die antwoord en ons kyk wat se span maak eerste klaar. Is julle reg? Juffrou. 1, 2, 3. Die hele idee van 'n amazing reis in 'n museum. Dit is so oulik want daar is 'n bietjie kompetisie tussen die kinders. Daar's iets wat hulle kan wen en so op 'n pret manier leer hulle iets van die verlede van Ceres. Ek dink dis nogals 'n idee om hulle om die museum interessant te hou vir hulle. Dis nie net so 'n ou gaal besoeker in 'n museum nie. Hoekom word dit die Togreiers Museum genoem? Kyk, Ceres het ontstaan nadat Mitchell's Pas gebou is in 1848. En jou delwers en man enige iemand wat
iets wou doen, wat op pad was Kimberley toe, het dan deur Ceres beweeg. Waar kom die naam Ceres vandaan? Daar is verskillende variaties op hoekom of waar die naam vandaan kom. Want ons weet, Ceres is ook vernoemd naar die Romeinse godin van vrugbaarheid, want hierdie is een geweldige vrugbare vallei. Kan ek maar verder nog hier rondstap? Enige tyd, het was heerlik om met jou te gesels. Selfde. Was, ek geniet het. Hierdie Togreiers Museum is werklik interessant en die moeite werd om te besoek. Iets wat vir my interessant is, is die groot Joodse gemeenskap wat hier gebly het. Die plaasgemeenskap het die Joodse handelaars geken as winkels op wiele en hulle het 'n groot rol gespeel hier in Ceres. Hoe is dit om op Ceres te bly? Dit is baie lekker. Maar is dit lekker, die spier om geriewe en so, en is 'n baie mooi dorp. Prachtige dorp. Hi Alicia, sê my, wat gaan jy word as jy eendag groot is? Een rekenmeester. Hoekom een rekenmeester? Man, ek is baie goed met somme en so. Ooh, vat vyf, suster. Ek groet die vriendelike mense van die museum en vat weer die pad. As jy 'n toerist is en jy wil weet wat alles hier in Ceres aangaan, die toerismebureau is hier net af van die hoofstraat in Ouenstraat. My volgende afspraak is in Rooikamp by die Majestic Sounds Langarm Band. Sommige van ver af hoor ek die klanke van die band en hier is 'n hele klomp mense voor die garage. Ek druk tussen die toeskouers deur en kom op die band af. Jette, dit klink daarom lekker. Maar hoor jy die naam Majestic Sounds? Dit is Majestic. Ja, okay. Waar kom jy die naam vandaan? Ja, kyk, dit is eindelijk, soos ek sê, dit klem jy die oud klaverboordspeler. Hy, sy vrou, hulle het gesit en gedink aan een naam en so bykie paar name in die hoed gegooi. Ja. En toe kom die naam Majestic Sounds ook daar. Ja. En hulle het allemaal toe besluit op Majestic Sounds. En ons hou hem nog tot zover net so. Is nou omtrent 20 jaar, nie ons? Ja. En waar speel julle? Ten was het al baie ver. We spelen omtrent sê Noordkaap, was het al Victoria, West van Rijnsdorp. En die Kaap self, Delft, Kilsrivier, Blackheath, die plekke gespeel. So we spelen redelijk wyd ook. En die manne, het julle self geleer speel? Feitelijk allemaal ja. Ja? Ja. Niemand van ons het eindelijk muziek gaan studeren of geleer. Maar die mannen kan zo nou en hier en daar een golfstokje lees. Maar, so die mannen kan nie muziek lees, maar hulle kan muziek speel? Hulle kan muziek speel, ja. Dat is wow, dit klink baie, baie lekker, man. Ja. Maar skryf julle eie muziek ook? Of? Ons doen ons eie muziek, skryf ons eie muziek ook. Ja. Ons het 2010 ons eerste album uitgebring. Oh, nice. Timed to Perfection. Ja, en die mense koop die album? Ja, nee, wat hy uitgeloop, ja. Hy het sommer mooi geloop. Ja. Lekker, man. As Otneel en die band oefen, trek hulle gewoonlik baie toeskouers. Al die mense reg rondom hierso, wanneer ons op sommige aande nie oefen nie, dan kom maar navraag, hoorie, waar is jou benen aan jou? So, wat ga jy nou vir ons speel? Kijk, mooi loop is ons Afrikaanse program, hè? Ja, sy. En dit is altijd lekker vir mense ons optree, om vir die mense te sê, nou gaan ons 'n bietjie Afrikaans jol. Ja. Right? So, nou gaan ons 'n bietjie Afrikaans jol. Nou, ja, kom ons jol in Afrikaans. So, Afrikaanse keerspel, ek kan nie wag nie. As Otneel en sy manne so speel, kan die mens nie stilstaan nie. Dit is duidelik dat die mense van die omgewing regtig van hulle musiek hou. Wat 'n heerlike groep mense. Ek is jammer ek moet hulle agterlaat. As jy Ceres toe kom, dan moet jy tyd maak vir hierdie band. Majestic Sounds Langarm Band. Dis wie hulle is. Lekker man. Mooi loop. Thank you.
die skaat. Oeh, dit lyk heerlik. Wie dit? Baie dankie, nee. Dankie. Een heilsaamheid. Wat jy net gaan proe in die platteland. Ek het ook 'n afspraak gemaak om vir LZ Welgemoed te gaan ontmoet. Sy is een van die bekendste kunstenaars in Ceres. Ek stap in en wat begroet my? 5 oulike meisies in 'n ry. Welkom my more. Lekker om hier te wees. Sê my, wat gaan hier aan? Dit lyk amper soos hulle. Dis maar die animasie. Oula en animasie lyk, sal ek maar sê. My dogter het gevra dat hulle almal vriendinne saam op 'n canvas kom. As jy meer wil hoor, kan hulle dalk vir jou vertel. Nou wat een is jou dogter? Daar is sy. Dis so 'n oulike idee. Waar kom jy daaraan? Wel, ons het gedink 'n skildery is meer kosbaar as 'n foto. En soos jy kan sien, dis 'n bietjie anderste as hoe ons sou lyk of lyk. Nee, maar dit is met 'n doel so, né? Ja. Hoekom? Wat is jou styl? Dit is my styl is maar baie naïef. Basies amper soos kinderlike kuns. Mm. So wat dink jy tot sover van jou ma se skildery? Dit lyk baie goed, dit lyk baie goed. Ons groet die jong dames eers en ek en LZ betree haar ateljee. So dis hier waar jy werk. Hoe lank skilder jy al? Ja, so 17 jaar. En geniet dit elke dag. O, ek kan dit sien. Wat inspireer jou? Mense. Ek sien hier is heel wat vrolijkheid in jou skilderye. Voel jy altyd so vrolijk? Een mens leef jou in jou skilderye in. So, dit is basis die positiviteit. As jy neersagtigheid skilder, dan jy voel op die eind soos wat jy skilder. Wat is die reaksie van die plaaslike mense op jou kuns? Ek bevoorreg, baie van die besighede het vir my gevra om hulle dekor in hulle kantore te doen. So, gelukkig hou hulle daarvan. Nou maar wys my bietjie rond. Kom ons begin hier. Okay. Waar is daai toneel? Dit is van my beginjare se skilderye. Dit is op my my tannie het op 'n plaas op Riverstown gebly. En ons het as kinders baie keer lang vakansies gekuier daar. Dit is my heel eerste skildery. Ek het my kinders groot gemaak. Ek het nie gewerk daai stadium nie. En ek het net genoeg geld gehad om verf, olieverf te koop, so'n klein basis en die canvas en ek het dit met toothpicks gedoen en my vingers. Daai skildery is ook heeltemal anders. Hulle sê elke kunstenaar moet 'n selfportret doen. En ek het hom so binne 'n halfuur geskilder. Oh, dankie LZ, dit is heerlik om hier by jou te kuier. Ek moet nog gaan, ek moet China. OK, nee, baie dankie en kom kry vir jou cupcake. O, gits ja, dankie. Heerlik ja, dankie. OK, anders van die beste, né? Kyk, goed, tata. Och, dit doen die mense siel so goed, né? Om na sulke mooi skilderye te kyk, sulke vrolike skilderye in so 'n pragtige plek soos Ceres wat omring is deur die mooiste berge. Dink ek gaan na bel vir 'n resep. Van LZ se ateljee kies ek weer koers terug Middeldorp toe. Hier is ek in die sentrale sakekern van Ceres. Hier is die hoofstraat voortrekker weg. Hier agter is die polisiestasie. Nou al die winkels en besighede is hier. As jy soontoe ry, ry Citrusdal toe. Touwsrivier soontoe en Tolbagh en Wosley agter my. Hierdie plek kan woelig word. Weer uit die pad uit. Ek het gelees dat Ceres 'n ernstige motorversamelaar het en ek het gereël om hom te gaan ontmoet. Sy naam is Mitch Jantjies en hy het my sy adres in Voortrekkerstraat gegee. Hulle het gesê Mitch is by Voortrekkerstraat nommer 62. Maar dis 'n begrafnisondernemer. Maar ek gaan kyk. Mitch groet my en vat my deur na waar die karretjies is. Dit is nou dit. As wow. So 'n klein gedeeltjie van dit wat ek het. Sjoe, Mitch geniet glo nog steeds die reaksie van mense op sy reuse versameling in hierdie ongewone opset waar hy werk. Hoeveel karretjies het jy hierso? Uitgestel het ek so 1200, maar in totaal het ek soos 6000 karretjies, 6.5. Onse wêreld. En uit al die karretjies, wat is jou gunsteling?
gunsteling. Wat anders as die GT40? Hoe lyk hy? Mitch wys my sy Ford GT40. Nie 'n slegte keuse nie. Waar kry jy al hierdie karre? Jy koop dit by spesialis winkels, jy voer dit in, jy steel, jy bek, jy whatever. En oor hoeveel jaar, wanneer jy begin? Man, my eerste karretjie het ek toe ek 3 jaar oud was gekry. Ja. So dis nou mooi 50 jaar terug. En ek het hom nog steeds. Boys will be boys. Boys will be boys. Net die koste van hulle toys verskil so 'n bietjie. Wie kom kyk almal jou karre? Toerisme in die dorp, skoolkinders kom na skoolsmiddag in. Ja, hier kom mense in wat nog nooit 'n Ferrari gesien het. Ek kom vra vir my hoe lyk dit? Hy het gehoor van dit en nou wys ek dit vir hulle. So jy kan amper enige kar wys hier, hulle. Ja. Hi. Ek en Mitch praat nog so lekker toe bars hier 'n klomp seuns in. Die kinders wat sommer hier aankom om na die karretjies te kyk, is niks snaaks nie. Mitch sê dit gebeur baie. Ja. Jy sê jy hou van karre, hè? Ja, ek hou van karre baie. Ja? Ja. En as jy hier aankom, na watter kar toe gaan jy eerste? Die Mustang. Die Mustang? Ja. Ja, ek sal vir my so inkom, in die strate af. Ja? Meisies van my jou en so. Ja. Dit is 'n goeie rede daai. Ja. Ek sal nog langer met die seuns wil praat en na die karretjies kyk, maar ek moet die Amore by die Ceres ingaan ontmoet. Is 'n munisipale gebou en dit lyk alles so mooi en skoon en netjies. Hierdie eerste dag in Ceres het aan my stoutste verwagtinge voldoen. Die natuurskoon rondom Ceres is asemrowend. Dis werklik die moeite werd om hier besoek af te lê. Ek kan verstaan hoekom mense sê Ceres is een van die mooiste dorpies in die Wes-Kaap. Ek het dit vandag self beleef. Ek kom voor Amore by die gastehuis aan en wag in die sitkamer vir haar. Ek stap in, Denver sit geduldig en wag en ek koop een van daai twee wyne is myne. Ek dog jy het verdwaal. Man, hier is net soveel lekker dinge om te doen. Daar is nee. Ek het hier so vir jou 'n glasie wyn gekry. Oeg, dankie. Dit is einde van ons dag. Gelukkig is ons hier vir nog 'n dag. Natuurlik. Tot 'n volgende keer, selfde tyd, selfde plek. Mooi loop. Landed.